Goeiedag, ek is Elchristie Oberholzer en werk reeds vir 13 jaar in diens van NG Welsyn as 'n maatskaplike werker. Die afgelope 5 jaar is ek by Jeugland Tuiste vir bejaardes in Vanderbijlpark. Dis my voorreg om by die senior persone betrokke te wees en dis kosbaar om te sien hoe hulle weer doel en betekenis vind wanneer hulle by programme van Jeugland inskakel. Die fokus van NG Welsyn met betrekking tot bejaardesorg is aktiewe veroudering. Daarom is daar verskeie programme in plek waarby inwoners van die tuis, sowel as van die aftreeorde betrokke kan raak. By die tuis vir bejaardes word daar onder andere oefening gedoen, bingo gespeel, fliek aande gehou en verskeie handwerkvaardighede word aangeleer. Ons poog om een keer per maand 'n uitstapie te reël waar tydens selfs die inwoners wat rolstoelgebonde is uitgeneem word. Jeugland dienssentrum bied dan ook elke donderdag 'n byeenkoms aan waar insiggewende praatjies aangebied word oor onderwerpe soos gesondheid, finansies, sosiale en geloofskwessies. Hierdie program word deur 50 tot 60 seniors uit die gemeenskap bygewoon. Die dienssentrum reël ook daguitstappies en vakansies vir gesonde en selfversorgende senior persone. Die personeel van Jeugland doen hulle werk met liefde en toewyding, want bejaardesorg is 'n heerlike uitdaging.